Kom ons transform hierdie bright turquoise gastekamer van my. Ek was net oor dit. It had to be done. So hier het ek net my prepwerk begin doen en ek was lus om, dis dalk seker 'n millennial issue, maar vir iets bietjie meer modern. En as jy my vorige video's gesien het, sal jy sien ek is absoluut mal oor donkergrys. Hier is 'n lekker nifty trick wat ek gebruik as ek 'n dag moet wag laat die verf droog word, net laat my roller en kwassies nie uitdroog nie. Gewoonlik gebruik ek sommer 'n Ziploc sakkie, maar ja, die roller is 'n bietjie groter. Hier het ek aangegaan met die tweede kleur wat ek wil inbring, net om dit bietjie sagter te maak. Ek wou gaan vir 'n bietjie meer van 'n moody kamer, maar halfpad deur het ek gesien dit het nie regtig so moody uitgekom as wat ek gedink het nie. En ja, dit is 'n lekker projekkie. Dit het langer gevat as wat ek gedink het. My ruggie is af, maar ek dink dit lyk absoluut stukke beter. Ek moet nog so 'n paar final touches doen met die dekor. Maar oh, kyk net hoe satisfying is daai. Ek moes dit net in add. Maar ja, hier aan die einde sal julle sien ek het floating shelves gehad, so hulle is so 'n bietjie wonky, soos jy sal sien hier waar ek dit opsit. En na die tyd ek maar net, soos, ek weet nie wat jy dit noem nie, hinges ondergesit, net dat hy meer bietjie stabiel is. Soos ek sê, ek kort nog 'n paar itempies, maar ja, vir nou is dit stukke beter. Kort nog 'n bedkassie, maar ek wil graag alles in een video sit, want ek haat 'n part two.